Goeiemôre, Dok Met wat praat. Ag, soos ek al voorheen genoem het, ons is so bevoorreg om 'n klompie klein seuns te hê. Nou kyk ek gister dat drie van die kleintjies, 2 jaar oud, 1 jaar oud, speel in die tuin en nou het hulle water gekry en nou sit modder. En nou is hulle besig om mekaar later met modderkoekies te gooi en hulle is gesmeer. En die arme 1-jarige, hulle smeer hom oor die koppie en in die gesig. Oral smeer hulle hom met hierdie modder. En die arme kind toe ek hom so kyk, toe kry ek skoon jammer vir hom. En daarin leer ek toe nou ook 'n les. Ons word partykeer soveel modder, word ons mee gegooi en ons is vuil. Ons bruiloftskleed is vuil. Ek kan u verseker, u gaan met 'n vuil bruiloftskleed nie die ewigheid ingaan nie. Ons moet seker maak dat ons bruiloftskleed skoon is, nie vol modder, nie vol vlekke, nie vol rimpels is nie. Maar kom ons maak ons bruiloftskleed helder skoon. Laat die bloed van Jesus oor ons en deur ons vloei, dat ons skoon voor hom kan wees, sonder enige vlek, sonder enige rimpel. Laat sy Heilige Gees jou waarlik waar vlekloos maak. Herlewingsgroete.